Ja, ons wil maar vir almal baie welkom sê by hierdie diens, ook Moedersdag en gelukkige Moedersdag aan almal wat moeders is of oumas, selfs ouma grootjies. Ek dink jy daar is so een hier. Is hier 'n ouma grootjie? Elsa? Nog nie? Ok, oumas is hier beslis. Ons hoop dit sal vir julle gelukkige, regtig gelukkige Moedersdag wees. Ons maak bekend ook dat Gilly Mulder verkies is tot ouderling verlede dinsdag. Gilly Mulder in die plek van Kotie die Jager wat wie se termyn verstryk het. En dan het ons natuurlik hemelvaarddiens donderdag aand. Donderdag is hemelvaarddag komende en ons het 'n diens 7 uur woensdag, ag donderdag aand hier in die kerkgebou komende. En dan begin die Pinksterreeks natuurlik volgende Sondag, die oggend, nie die aand nie. Dit begin die oggend, dan is daar nie 'n diens in die aand nie, en dan die maandag aand tot die donderdag aand volgende week, die Pinksterdienste, die reeks, met die afsluiting die Sondag daarna, met die nagmaal. Komende Saterdag nag, van 7:00 tot 7:00, het ons 'n deernag gebed, daar in die boksie daar achter, jy sal sien daar is 'n wit bord in die muur met 'n boksie onder hom, daar so het Celeste die gebedswiele geplaas. Hulle is net hierdie keer nie 'n wiel nie, want ons kon nie al die inligting in die wiel inpas nie, so dis nou net 'n bladsy, 'n A4, maar hy het nog altyd 12 segmente en 12 gebedsonderwerpe dus, 5 minute aan elke onderwerp om deur die uur te gaan. So jy merk jou kruisie daar langs die uur van die nag wat jy kies om te bid, neem 'n gebedswiel, ons noem het nou maar so, en berei voor deur die week. Geweldig belangrik om voor te berei deur die week voordat jy uiteindelik by jou gebedstyd kom. En ons kyk of ons daai hele linkerkantste lysie kan vol kry. Mense wat aanlyn kyk wat wil deelneem Saterdag nag, kan vir my kontak en dan e-pos ek vir julle die gebedswiel, maklik om dit by julle te kry. Na die diens gaan ek vra dat almal bly sit na die naspel. Ek wil 'n kort mededeling aan u doen na die erediens. So almal bly sit rustig, dat sal nie lank wees nie, na die erediens, na die orrel naspel. Dit gaan nie uitgesaai word nie, maar ek gaan dit op klank neem en ons gaan dit deur die groepe vir al die hele gemeente stuur. Na die Fotum en Seun groet sing ons lied 200, die baie bekende lied 200, U goedheid Heer kan ons nie pyl nie. Kom ons begin staande saam die erediens. Ons hulp is in die naam van die Here wat die Skepper is van die hemel en die aarde. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, Jesus ons Verlosser deur die Heilige Gees. Amen.
Na die geloofsbelijdenis gaan ons lied 191 sing. Net so staande, saam sing, Grote God, ons bring u eer. Kom ons doen vanochtend die apostoliese geloofsbelijdenis hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Dankie, ons kan maar sit, baie dankie. Na die opsomming van die wet wat ons vanmorgen uit Matteus 22 gaan aanhoor, gaan ons sittende sing van Psalm 116, net vers 4 en 5 van Psalm 116, ek het in u steeds my geloof behou. Psalm 116 vers 4 en 5, ons gaan het sittende sing. Kom ons luister na een opsomming van die wet van die Here, die wil van die Here vir ons levens, vir die gelowiges levens uit Matteus 22, die bekende gedeelte. Maar natuurlijk, as hy so bekend is, dan luister een mens nie meer soos jy moet luister nie. Daarom weet jy in ons gemeente, wissel ons dit af elke sondag, dat ons elke keer op een manier toch wel weer kan vars luister daarna. En hier is hy nou, vers 34, toe die fariseers hoor, dat Jesus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom, en een van hulle, een wetgeleerde, het om met een vraag probeer vasttrek. Meneer, vraag hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jy sien, hy dink, daar is nou 10, so die Here moet nou, as hy nou een van hulle moet uitlig, dan kan hulle sê, ah, jy weet, maar wat van dit, en so, so kan hom daarop vasttrek. Maar toe haal hier die Jesus een vers aan uit Leviticus, een boek wat ons nog hier van die kansel al wil deurpreek, ek het nog nie die boet by mekaar geskraap nie, maar dit gaan waarschijnlijk volgende jaar wees. Leviticus, en Jesus sê, vir hom, Leviticus 19, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself.
in hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete. Met andere woorden, wat hy eintlik sê is, die hele woord saamgevat. Amen. Ons kom bij ons laatste boodskap vandag in hierdie reeks van 11 boodskappe oor 1 Petrus. En dis die laatste paragraaf van hoofstuk 5. Jy kan soontoe blaai, as jy die Bybel daar het, 1 Petrus 5 vanaf vers 8 tot 14, die laatste paragraaf. So ons het 1 Petrus nou vers vir vers deurgewerk. Vir die volgende twee sondae gaan ons Handelinge bestudeer. Handelinge 9 tot 14 gaan aan die beurt kom. Sondagochtend Handelinge 9 en dan 10, 11, 12 elke aand volgende week. En dan met 14 afsluit die sondag daarna en dan die sondag daarna, as die Here wil, dan begin ons met 1 Timoteus. 1 Timoteus, ons nieuwe reeks. 1 Petrus hoofstuk 5 vers 8 tot 14. Voor ons het lees, kom ons bid saam. Vader, Seun en Heilige Gees, U troon is die standvastigheid wat ons het in tye van stryd. U troon is ons standvastigheid. U trou is ons standvastigheid. U regeer op een regverdige manier en U is lief vir wat reg is en U haat wat verkeerd is. O, sal ons dan nie ook so wees nie? Dat ons sal lief wees vir wat die waarheid is, wat goed is en haat, wat onreg en sleg is. Gee ons in hierdie eredienst vanmôre dit wat reg is, en dat ons daaroor blij kan wees, as ons hier uitloop. U geregtigheid, dit wat reg is, dit is waarna ons verlang. Dis hoekom ons hier is vanmôre, Here. Ons wil nie hier vanmôre kom luister na menslike opinies nie. Ons wil weet, wat sê die Here, Here? Wat sê die Skrif? Ons bid dat U ons sal vry maak van alles wat nie pas in een verhouding tussen U en ons nie. Wil U in die goedheid van ons wegweer alles wat ons kan verhoed om in vryheid en in verwachting en geloof luisterend bezig te wees met die woord. Nie net in die eredienst nie, maar elke liewe dag wat U vir ons gee. Gee dat ons werklik U stem sal hoor. Wees by elkeen van U gemeentes reg oor die wêreld wat vir U wil aanbid volgens die woord en volgens die belydenis van die waarheid, ware kerke van Christus. Alle kerke is nie ware kerke van Christus nie, sommige is. Is ons gebed, sodat U naam groot mag gemaak mag word, nie net hier
in hierdie gebouw nie, nie net in hierdie stad nie, in hierdie land nie, maar reg oor die wereld, vir Christus se eer en lof, bid ons dit. Amen. 1 Petrus, 1 Petrus hoofstuk 5, by verse 8 tot 14. Wees nugter, wees wakker, want julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan om tee. En moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Sylvanus, wat na my mening 'n getroue broer is, het vir my hierdie kort briefie aan julle op skrif gestel. Ek het geskrywe om julle te bemoedig en julle te verseker dat hierdie dinge die ware genade van God is. Staan hierin vas. Die gemeente in Babylon, dis Rome, 'n uitverkore gemeente, net soos julle, as ook Markus my seun, stuur vir julle groete. Groet mekaar met 'n soen van Christelike liefde. Vrede vir julle almal wat in Christus Jesus is. Ons lees tot sover dan uit 1 Petrus 5 en ook uit die 1 Petrus brief. Agter die probleme wat Petrus se eerste lesers gehad het, agter die onregverdige lyding wat hulle deurgegaan het, die vervolging wat hulle deurgegaan het ter wille van Christus. Agter dit sien Petrus Satan se werksaamhede. Want wat presies beoog Satan? Hy wil natuurlik die Christusgelowiges deur middel van hierdie swaar kry, deur middel van hierdie onreg wat hulle aangedoen word, omdat hulle vir die Here en vir sy waarheid vasstaan, hy wil hulle deur middel daarvan, wil hy hulle afvallig maak. Hy wil hulle van die drie enige God, en van sy woord, en van sy waarheid afvallig maak. Ja, hierdie probleme en hierdie moeites, word deur die soewereine God so beskik, dit word uit sy hand ontvang, soos wat ons verlede week gesien het, maar die vyand kom onder die toelatende wil van God, en hy byt die situasie uit. Petrus wil met ander woorde hê, as hy sê, wees nugter, wees waaksaam, in daai eerste sinnetjie, wat ons gelees het, dan wil hy hê, dat sy lesers die korrekte vyand moet identifiseer, want net daarna sê hy, julle vyand, die Satan loop rond soos 'n brullende leeu. Met ander woord, wat bedoel hy met wees wakker en wees nugter? Wat bedoel hy? Hy bedoel, sien raak wat gebeur. Dis wat hy bedoel. Want jy kan nie met jou oë sien nie, met jou fisiese oë sien nie. Identifiseer die korrekte vyand. Die korrekte vyand is nie die mense wat vir julle al die probleme gee nie. Die korrekte vyand is die brullende leeu. Want hy is op die uitkyk vir wie hy kan verslind. Natuurlik is dit totaal onmoontlik, broers en susters, dat Satan of enige demoniese mag 'n ware wedergebore Christen verlore kan laat gaan. Dis nie wat hy bedoel met verslind nie, want dit is nie moontlik dat Satan dit kan. Dis 'n onbybelse gedagte so iets. Met ander woorde, dis onmoontlik dat Satan of enige watter bose mag ook al die wedergeboorte
en een kind van die Here kan ongedaan maak. Hy kan het niet doen nie, hy het nie die mag en die vermoe om het te doen nie, en dat hy die persoon in die poel van vier kan bezorgen. Hy kan het niet doen nie. Nee, Jesus geef vir ons in Johannes 10 vers 28 die wonderlijke gouden versekering, wanneer hy sê, niemand kan julle uit mijn hand uitruk nie. Bedoel ook niet die duivel nie. Nochtans wil die brullende leeuw verslind. Met verslind bedoel hy skade veroorzaak. Want hy is een geduchte vijand. En dit moet ons nooit vergeet nie. Hy is allerminse onpersoonlijke non-identiteit, soos wat een synode besluit van een paar jaren geleden vir ons wil laat glo dat hy is. Dit is hy beslis nie. Een non-identiteit nie. Nie as ons die Bijbel ernstig opneem nie, kan ons nooit die Satan sien as een onpersoonlijke non-entiteit nie. Nee, hy is soos een brullende leeuw. Petrus sê nie, hy is een brullende leeuw nie, hy sê hy is soos een brullende leeuw. En enige Christen wat op een of ander manier, wat een manier ook al, in ons oomblik ook, onrecht lei of zwaar kry terwille van die Here Jesus en die Here Jesus' saak, weet dat dit is die waarheid. Dit is so. Dit is rechtig so. En daarbij is Satan een hy. Hy is een hom, sê die Heilige Gees hier door die apostoliese pen. Hy is mannelijk en hy is een persoon. Hy is nie vrouwelijk nie en hy is ook nie een onpersoonlijke mag of kracht of invloed nie. Hy is mannelijk en hy is een persoon. Hy is een gevalle engel. Die woord Satan, teestander, beteken, Satan beteken teestander, beteken dat hy een aanklaar is, soos in een rechtsgeding, teenoor die kinders van die Here. Die woord duivel beteken juist een beskuldiger. Dis wat het beteken. En hy gebruik alle middelen om Godse verloste kinders te beskuldig, maar hy doen dit te vergeefs, want Romeine 8 vers 33 sê baie duidelijk, dat God hulle vryspreek, krachtens Jesus sy suksesvolle sterwe op die kruis. Met ander woorde, hierdie beskuldigings van hierdie aanklaar slaag nooit nie. Kan nie slaag by God nie. Kan jou laat sleg voel, ja. Kan my laat akelig voel, maar het kan nie vir God beïnvloed en sy besluit op jou, as jy 'n kind van die Here is nie. Prys sy naam. Is dit nie wonderlike nuus nie? Die wonderlikste nuus wat daar is. Nêrens sê Petrus in hierdie gedeelte, broer en suster, ons moet die brullende leeuw probeer oorwin nie, soos wat jy vandag hoor, jy weet, ek hoef nie veel te sê nie. Dit is nie geestelike oorlogvoering in die Bybelse sin nie. Is geestelike oorlogvoering in die Bybelse nie? Ja, geestelike oorlogvoering is Bybels, maar dit is nie dit wat geestelike oorlogvoering beteken nie, namelijk dat die kinders van die Here, die gelowiges, die brullende leeuw moet probeer oorwin nie, hom bestraf nie, hom uitoorlê nie, hom moet onderkry nie. Nee, al wat Petrus sê is, die kinders van die Here moet wakker wees en op hulle pos bly staan. Jy moet so op jou pos bly staan. Die oorwinning is mos klaar behaal op die kruis, broer en suster. Volmaakte oorwinning is deur Jesus se opstanding klaar beklink. Die Christen staan vas in die oorwinning wat volbrag is, wat klaar gemaak is. En dit korreleer 100% met Efesiërs 6, waar die apostel Paulus, die weet die bekende gedeelte oor die wapenrusting, he, waar Efesiërs 6 van vers, ek dink is van vers 12 af daar rond, dit korreleer 100% waar die apostel Paulus duidelijk sê, dat die wapenrusting van God die gelovige moet help om staande te bly. Nie om die Satan een loesing toe te dien, maar persoonlik staande te bly op sy of haar pos. As met ander woorde geen twyfel nie, vriende, dat Petrus se eerste lesers, aan wie hy oorspronkelijk geskrywe het, Christene was, in Klein-Asië, wat baie gelei het, omdat hulle Christene was, en dat dit die brullende leeuw, Satanse kap, houwe was, waaronder hulle deurgeloop het. Dit moet ons goed raak sien, want, jy weet,
Ons is geneig, ek sê nie, dis verkeerd nie, maar ons is geneig om allerhande dinge wat met ons gebeur, slechte goed, wat met ons gebeur, is ons geneig, wat ons dink, is nou die brullende leeuw se aanslag op ons. Ons is geneig om dit in te lees in hierdie teks. Maar dit, en dis nie noodwendig verkeerd nie, dit mag so wees, maar ons moet onthou, dat volgens ons teks, is die onrechtvaardige leiding en onrecht, wat christene terwille van Christus lei, die primaire actie van die brullende leeuw teen die kerk. Dit moet ons onthou. En ek wil vir u sê, misschien gaan ek het na die dienst noem, ek weet nie, maar ek dink, dit gaan vinniger op ons afkom, as wat ons ooit kan vermoed. Hier is dinge aan die gang. Broer en sister, hier is een aanslag. Hier is een aanslag. En die aanslag is nou nie meer op die Bybel nie. Die aanslag is nou op God self. Nou is die aanslag op God self. En dit kom nie net van die wereld nie, dit kom uit die kerk. Die kerk en die sekulêre wêreld vat nou hande, precies soos Openbaring 13 sê. Ek het besluit, ek gaan Openbaring maar weer deurpreek. Ek het hom nou al hoeveel keer deurgepreek, ek gaan hom nou maar weer deurpreek, want nou is Openbaring relevant en aktueel vir ons is nog nooit. Misschien gaan ek om in woord en klank in die oggende maar doen, maar ons moet hom nou weer deurwerk. Want in Openbaring 13 is die valse profeet, die dier uit die aarde en die dier uit die see, die sekulêre antichrist, vat hande, die een help die ander ene om teen God te staan en die duivel te aanbid en te dien. En dis precies wat ons nou sien wat gebeur. Hoe die kerk hande vat met die sekulêre wêreld om vir God aan te val. Die nietste is dat God 'n vrou is. Of nie noodwendige vrou nie, maar dat hy dan nou neutraal is, dat hy niks is nie, nie hy of sy nie. Maak nie saak wat die woord van God sê nie. Pas die woord van God, die Bybel, pas die Bybel aan daarby. As dit moet. Maar as die wêreld sê dis so, dan moet die kerk ook sê dis so. En ek is bevrees, gemeentes, christene, mense wat sê, wat hulle voet dwars draai en sê tot hiertoe en nie verder nie, en wat hierdie goed gaan begin teestaan, gaan vervolg word. Die gaan vervolg word, my vriend, en ek heel eerste. In vers 9 herinner die apostel Petrus hulle, dat wat met hulle gebeur, ook glad nie so vreemd is nie. Hy sê dit daar, hy sê, dis nie so uniek nie, dat is glad nie so vreemd nie, man, dit gebeur oral. En met die wereld bedoel hy natuurlijk met die destijdse Romeinse Rijk, met die Christen, dit gebeur oral wat met julle gebeur. Doikie, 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 en in 2021 moet nie dink, het kan nie ook met jou gebeur nie. Ooral verdier gelowig is dieselfde soort aansla, wanneer hulle vir Christus uitstaan. Petrus wil met ander woorde hê, sy lesers moet goed weet, dat hulle nie alleen is nie. Jy moet nie dink dat jy alleen is nie, moet nie daar sit in huil en selfbejammering nie. Christus se ware kerk is sy lichaam, en hulle is reg oor die planeet versprei, en 'n volgeling van Jesus is dus nie alleen nie. Daar is 'n broederskap. Jy is ook nie alleen in jou pyn nie. Daar is 'n broederskap, wat dieselfde pyn deurgaan as jy. Wat die apostel met ander woorde sê, broers en susters, is dat hulle saam as 'n verenigde broederskap van Christus gelowiges, die vyand, dis die Satan, die brullende leeu, moet teestaan, standvastiglik, dit beteken solied soos 'n rots, moet hy teëgestaan word. Saam staan. Petrus se woorde hier stem natuurlik 100% ooreen met wat byvoorbeeld Jakobus sê. Gaan lees byvoorbeeld Jakobus sê byvoorbeeld in Jakobus 4 vers 7 sê hy: "Onderwerp julle aan die Here, staan die duivel teë en hy sal van julle al wegvlug, nader tot God en hy sal tot julle nader." Stem presies ooreen met wat Petrus sê.
En dit klopt dan weer 100% met Efesiërs 6, vers 11 tot 13, waar die apostel Paulus sê, trek die wapenrusting van God aan, zodat jullie staande kan blijven tegen die plannen van die duivel. Want hij zei, ons worstelstrijd is niet tegen mensen niet, maar tegen die boze geesten in die lucht. Die vraag is natuurlijk hoe moet de Christusgelovige, een volgeling van Jezus, opstaan tegen die vijand, tegen die brullende leeuw? Wel, jy doet het beslis niet soos door bijvoorbeeld speciale formules uit te spreken of woorden direct in die duivel te slinger, of al die goeders wat de mens deesdae hoor en lees en sien op al die video's en al die goeders nie, want Petrus sê vir ons hoe. Jy hoef nie te wonder hoe nie, die Bijbel sê hoe. En Petrus sê, die manier hoe jy dit doen, is door standvastig te staan in die waarheid van die evangelie. Jy sien, ons dink is makkelijker om te sê, duivel gaan weg, of jy weet, om formules, jy weet al die goeders, rams, worms, blaas, en ek weet nie wat als die. Het is baie makkelijker om dit te doen als om jou Bijbel te bestuderen. Je weet die harde disciplines van Bijbelstudie en van gebed en van die waarheid ken en meer leef. Dis die moeiliker goeders om te doen. Dat is die goed wat ons niet wil doen nie, want die vlees wil dit niet doen nie. Ons wil hier die makkelijke pad kies, maar die Bijbel sê nee. Petrus sê, die manier hoe jy standvastig staan, die manier hoe jy geestelike oorlogvoering doen, broer en sister, is niet om naar die brullende leeuw te kijken nie. Die manier hoe jy geestelike oorlogvoering doen, is om naar die lam van God te kijken. En standvastig te staan in die waarheid. Kijk, Petrus sê expliciet hier in die vers. Hy sê expliciet hoe ons die duivel moet weerstaan. Hy sê, ek haal hom aan, hy sê, bly standvastig in die geloofsvertroue. Daar sê hy dit. Met andere woorden, kleef vast aan die waarheid en staan rotsvast in die waarheid, vaster en vaster en vaster en vaster vastgekleef daaraan. En dit korreleer precies met een gedeelte soos 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 wat sê dat ons die geestelike wapens van die evangelie waarheid moet gebruik om sataniese vestings van leens aan te val en te verbreek. Hoe val jy die sataniese vestings van leens aan en hoe verbreek jy dit? Deur verkleef te bly aan die woord van die waarheid. In gebed, in die actieve uitdra van die evangelie in die donker wereld. Als je die drie goed doet, mijn vriend, dus die drie machtigste geestelijke wapens, luister allemaal nog, en ik hoop, je kijk goed in die waarheid. Daar is drie, en hulle gaan saam, die drie machtigste geestelijke wapens waaroor een kind van die Heere beskik, is die woord van God, gebed, en die actieve uitdra van die evangelie in die verloren wereld. Dit praat van triomf. Kijk naar verse 10 en 11 van ons gedeelte. En dan kijk je naar die twee verse. Dan zie je hoe getuig die twee verse van triomf. Die vaststaan in die waarheid is automatisch ook die weerstaan van die duivel. Ik zeg weer, die vaststaan in die waarheid is automatisch die weerstaan van die duivel. En dit leidt tot die zekere weten in jou hart dat God soeverein is. Petrus sê dat die eeuwige kracht aan hom behoort. Daar sê hy dit aan ons tekst. Die eeuwige kracht behoort aan hom, net aan hom. En boonop deel jy as kind van die Here daarin. Elke kind van God deel daarin. In verse 10 en 11 wil die apostel vir ons een stuk zekerheid. Hij wil een stuk zekerheid bij zijn lezers brengen. Hy sê hulle moes, daar is goeders wat hulle moet weet en wat hulle moet verstaan. Wat moet hulle weet en verstaan? Hulle moet weet en verstaan dat Godse bedoeling en Godse plan met hulle vir die toekomst dikwijls in die hede pijn meebring. Terwijl die kind van die Here dier die brullende leeuw aangeval wordt, is die Here eindelijk bezig om by die kind van die Here wat aangeval wordt groei en geestelike volwassenheid te skep. En die uiteinde daarvan is niet dood en verlies nie, maar is oprichting, moedigheid, sterkte, standvastigheid. Dis wat die Heilige Geest sê, nie ek nie. Dis wat die Heilige Geest sê in die tekst. Ek wil het zien.
Jy kind van die Here, is het God met jou een toekomstige eeuwige plan, maar het bring pijn nou. Die brullende leeuw val jou aan. Oh, maar wat is het nou? Hier is passief. Nee. Die Here is bezig om daardoor in jou groei en volwassenheid te skep. En sterkte en kracht in jou leven in te bouwen. Je ziet, verstaan dit allemaal dit? Ons moet met andere woorden raak zien, vrienden, met wat er vastberade bedoeling voor oe die levende God met al zijn ware kinders aan die werk is. Weet jy, dit is zo'n groot waarheid hierdie. Dit brengt zo'n blijdschap bij een mens as jy dit besef, hoe dat God is met een vastberade. Het lijkt betek hier alsof God weg is, alsof hij vertrek het, alsof hy met vakantie is, of hij aan die slaap is. Je bidde, niks gebeurt niet. Of wat ook al, je voelt niks en dus alles bedompig in je binnenste. Maar vrienden, ons moet nie gaan volgens ons gevoelens nie. Ons moet nie gaan volgens ons ervarings nie. Ons moet gaan volgens die skrif. Die skrif. Aan die einde van die dag gaan wat ek en jy gevoel en gedinke, gepraat en geredeneer het, gaan niks beteken nie. Net Godse waarheid gaan bly staan tot in die ewigheid. Ons sê dit dikwels daar buitenkant ook vir die wereld. Wat julle redeneer oor God, gaan niks beteken op die oordeelsdag nie. Net wat God in sy Bybel gesê het. So, waarom vertrouw jy op al jou eie argumente? Die goed gaan in elk geval verbrand word. Vergeet jou argumente. Gaan staan op Godse argument. Dit is die veiligste plek wat jy op kan wees. Op die rots. Mense wat in Jesus Christus tot redding gekom het, broers en susters, die Here het net een oogmerk met hulle. Hy sê dit hier. Dit is om standvastige karakterbou. Hoe moet ek dit nou noem? Dit is om bekrachtigde geestelike volwassenheid, karakterbou in hulle tot stand te bring. En hy doen dit onder andere. Hy doen dit nie deur met 'n veertjie vir jou so te streel om jou keeltjie nie. Hy doen dit deur die brullende leeu op jou los te laat. Onder andere. Hy doen dit deur die Christense stryde en deur jou val en opstaan. Soos 'n parel, wie van julle weet hoe word 'n parel gevorm? Almal weet dit toch seker. Hoe word 'n parel? Ons was nog nooit daar om te kyk nie. Maar die geleerde sê, die parel word gevorm binnen in die skulpie deur die langdurige irritasie van die sandkorreltjies wat inkom. En die sandkorrels en goed wat inkom veroorsaak irritasie, aanhoudende irritasie en die diertjie se teenreaksie op die irritasie, ek stel het nou maar in leke taal, want ek is nie wetenskaplike nie, is om die parel te vorm. Kostbaarste parels word gevorm deur pyn, gesukkel, en het vat tyd. Is nie net so, dan is die parel daar nie. Ons moet immers in gedagte hou, broers en susters, dat geen Christusgelowige mens uit eie wil en eie besluit na die Here Jesus toe gekom het. Is daar iemand is hier vanmôre wat dit nog dink, ag mag die Here tog u oë oopmaak dat u kan verstaan. Ja, as 'n mens tot bekering kom, dan voel dit vir jou asof dit nou jou besluit en wil was wat nou die ding gedoen het hier. Maar as jy terugkyk later, dan besef jy nie, ek het glad nie deur my eie wil en besluit na die Here Jesus gekom nie. Dit was absoluut suiwere genade van sy kant. Dis hy wat my gekies het. Dis hy wat my geroep het. Dis hy wat effektief in my kom werk het. Dis hy wat het dooi is soos ek lewend gemaak het, soos Johannes 5:25 sê. Dis na jou lewend gemaak het, wat jy in beweging kom, en wat jy ingesluit is by Jesus Christus, as gevolg van sy effektiewe roepstem, wat hy na jou toe laat uitgaan het. En met hierdie groot waarhede, vriende, kom die apostel dan in verse 12 tot 14, by die slotparagraaf van hierdie majestueuse brief, wat ons in 11 sondae die voorreg gehad het nou om te bestudeer. Wat 'n voorreg, hier kom hy nou by die slot, verse 12 tot 14, en daar sien ons dan my aarde,
Al die tijd was het toen die Petrus zelf wat die brief geschreven het nie. Maar hij het van een amanuensis, van een secretaris, gebruik gemaakt om te schrijven wat hij zei. Hij dicteer, schrijf, Sylvanus is dit. Sylvanus, schrijf, zo, zo, zie, zo, zo, schrijf je nog. Schrijf wat ik voor jou zei. En nou Sylvanus, het die pen, en nou Sylvanus, skrywe. Ons weet dat die apostel Paulus ook van diezelfde methode gebruik gemaakt het. Hy het nie gesit en skryf nie, hy het rondgeloop op en af, op en af in die kamer en gedikteer wat die secretaris moet skryf. Onder leiding van die Heilige Gees. En Sylvanus was weer Paulus sy reisgenoot op sy tweede sendingreis en in die boek Handelinge word Sylvanus wie genoem? Wie weet? Wie word Sylvanus genoem in Handelinge? Wie weet? Silas. Silas. En nou is Silas bij Petrus in Rome, waar Petrus is, in Rome, en skrywe hy wat Petrus dikteer, en daarna gaan lever hy die brief af by die gemeentes. Die punt in vers 12 is echter dit. Luister naar die punt. Die punt is dit, vrienden. Die apostel Petrus ag vir Sylvanus of Silas, as hy sê hy hier, as een getrouwe broer in Christus Jezus. Met andere woorden, die, luister nou, luister, die opskrifstelling van Godse woord, in ieder geval hierdie brief, moet volgens absolute waarheid en getrouheid geskied. Selfs die persoon, luister nou, selfs die persoon wat het neerskrywe, wat die apostel sê, selfs hy moes getrou tot op die been betrouwbaar wees. Hou jylle daarvan? Sodat ek en jy in 2021 sekerheid kan hê dat dit die betrouwbare waarheid is. Dus hoef nie te twyfel. Petrus sê nie, omdat ek as 'n apostel betrouwbaar is, kan ek nou maar van 'n javel gebruik maak om te skryf wat ek sê nie. O nee, daai ou wat die skrywer doen, moet net so betrouwbaar. Vrienden, die hele doel waarom Petrus hierdie brief geskryf het, is om sekerheid te gee. Om sekerheid te gee. Christene is mens. Ek sê nie, jy, ek sê nie, een Christen kan nie twyfel nie. Ek sê nie dit nie. Ek sê nie, een Christen kan nie sy afdaai nie. Ek sê nie dit nie. Ek het meer afdaai as opdaai. Dit kan ek jou waarborg. Ek sê nie, een Christen gaan nie deur tunnels nie. Ek sê nie dit nie. Ek sê maar in beginsel is een Christen een mens wat sekerheid het. Sekerheid oor God. Sekerheid oor sy woord. Sekerheid oor sy waarheid. Sekerheid oor redding en saligheid. Sekerheid oor vergifnis. Sekerheid oor kunskap. Sekerheid oor Godse ewige toekomst. Met andere woorden, zekerheid oor Godse genade. Sy ware genade. Dat is baie genades. Elke prediker wat jy op YouTube kyk, het een andere definitie van genade, vrienden. Betek hier sê ek, ek wens, ek kan die Christene net wegkry van YouTube af. Maar ek bedoel daarom nou nie ernstig nie, want ons kan rechtig daar ook baie leer. Maar rechtig, dis daarom het door mekaar brousel. En elkeen het sy eie standpunt. Vriende, Petrus sê vir ons wat genade is. Sodat ons kan en mag vasstaan, wanneer dinge taai raak. Is eintlik Petrus se hele doel met die skrywe van hierdie brief, nee, om Christene te vermaan, om in tye van verdrukking, nie aan die genade te twyfel nie, nie te wanhoop nie, want hy sê, want sy genade is waar. So wat bedoel dit? Dit beteken, God sal woord hou en uitgetrou bly. Dis juist omdat ons dit glo wat ons sekerheid het. Dis waarom ons sekerheid het. Sekerheid is nie een of ander vibrasie wat jy tussen jou ribbebene voel en houd jy sekerheid nie. Verstaan, sekerheid is nie een emosie nie. Sekerheid is nie in jou brein nie. Sekerheid is sekerheid omdat het geanker is aan God se trou.
en sy beloftes. Het jy ooit gesien een skip wat homself anker, dan gooi hy sy anker hier op sy skoorsteen, of hy in die tralie werk, dan anker, die skip kan nie homself anker in homself nie. Hy moet homself anker aan iets buiten homself wat vaster is as wat hy self is. Anders is hy nie geanker. Maar nou kom die brullende leeuw en sê vir Christen, hoe voel jy? Jy weet, met andere hy sê, anker jouself in jouself. Jou emoties, jou gevoelens, wat dink jy? En so meer. Nee, die Bybel sê, anker jouself in iets buiten jouself wat vaster is as jouself. En dat is net een ding wat vaster is as jouself, broers en sisters, en dat is God. Maar hy is nie een idee daar iewers tussen die sterre nie. Hy is konkreet gemaakt in sy boek. Lees die boek. Lees om tydig en ontydig. Lees om wanneer jy wakker word. Lees om voordat jy in die kar klim. Werk toe. Lees om by die werk. Lees om in jou etenstyd. Lees om voordat jy terugbestuur. Lees om wanneer jy by die huis kom. Lees om by aandete. Lees om na aandete. Lees om voor jy gaan slaap. Lees om in die nacht as jy wakker word. Lees om. Jy sal geanker wees, soos niks. Maar as jy geanker is in hierdie rots, gaan jy probleme in die wereld hê. Dan kom jy brullende leeuw weer in. Ja, dit gaan in hierdie wonderlijke brief van begin tot einde oor die rotsvaste trou van God in Christus Jesus. Genade beteken niks anders nie, my vriend. Vergeet nou van al die definities wat jy hoor. Genade beteken niks anders nie as die onverdiende guns van God. En sy trou aan my geskenk. Ek het 'n verlossing ontvang wat ek glad nie verdien nie, wat ek nie eers voor gevra het nie. Dis suivere guns van God. En indien dit van die begin af sy guns is, waarom sal hy dan later, wanneer dit met my swaar gaan, waarom sal hy dan eweskielik vir my los? Waarom sal hy dan eweskielik ontrou word? Petrus sê, dis onmoontlik, hy sal nie. Hy sal nie. En nou kan ons baie beter verstaan, ons spring nou oor na vers 13 toe, nou kan ons baie beter verstaan waarom Christus gelowig is in die Nuwe Testament uitverkorenes genoem word. En daar sê hy dit weer in vers 13. Want hulle is dan alleenlik deur Godse genade en deur Godse besluit geroep en lewend gemaak uit die dood. Met ander woorde, hulle is deur hom gekies. Hulle verlossing is die heerlike resultaat van Godse keuse, nie hulle keuse nie, sy keuse voor die grondlegging van die wêreld gemaak, sê Efesiërs 1 so mooi. O, wat, man, kyk, dit is nou 'n soliede rots vir mens hierdie. Nou praat ons van 'n ding wat solied is. Die ware gemeente van Christus, broers en susters, soos die een van destyds daar in Rome waar Petrus gesit het, is dis 'n uitverkore gemeente. Daar sê dit in vers 13, so duidelik, jy kan dit nie mis nie. Hulle is wat hulle is, net op grond van Godse genade in sy besluit, wat hy geneem het. Daar is het. Vers 13. En hy sê vir sy lesers, wat nou oral oor is, sê hy, dat die gemeente in Rome, dis waar hy nou woon, wat net soos hulle uitverkies is, stuur vir hulle groete, sê hy. En Markus, wat by Petrus is, Silvanus is by Petrus, want hy skryf die brief, maar Markus is ook by Petrus, en hy stuur ook groete, net soos die gemeente in Rome groete sê, stuur Markus ook groete vir hulle allemaal. Die apostel noem die gemeente in Rome, noem hy Babylon. Nou knap ouders daar op jou kop, daar oor Babylon? Wat is dit? Hoe kan hy dit die plek Rome in Italië, hoe kan hy hulle Babylon noem? Wel, hy gebruik natuurlijk dit symbolies, vriende, want in die Ou Testamentiese tyd was Babylon die symbool
van zonde en gruwels en afgodsdienst. In die Ou Testamentiese tyd, ons allemaal weet het. En met andere woorden, wat hij dus eindelijk zei, hij gebruikt dit symbolisch. Wat hij met andere woorden eindelijk zei, is: hier het God voor hom een gemeentekie gevestig in hierdie goddeloze stad Rome, wat soos Babylon is. Een boze plek. Maar denk jy daaraan, vrienden, het helpt mij ook hier in die Kaap. Denk jy daaraan, recht daar in die hartland van die goddeloze stad, het die Heere vir hom een gemeentekie gered, geroep en aangestel om die licht van die evangelie te skyn. Die Heere plaas sy mense dikwels in donker plekke, as getuies van sy naam. Ons weet uit die geschiedenis dat Petrus self in hierdie einste Rome, in hierdie einste Babylon, onderste boe gekruisig is. Vir sy Here en vir sy heiland, wat hy so lief gehad het, het hy die marteldood gesterwe in Rome. Volgens traditie het hy gesê, moet my nie regop kruisig soos my heiland nie, draai my om, wat my kop afwys. Markus van Wier in vers 13 hier sprake is, was Petrus een geestelike kind. Markus het die Here leer ken uit Petrus een geestelike arbeid. Dis Johannes Markus hierdie, wat ook Paulus een reisgenoot was op sy eerste sendingreis. Is ook hy wat die evangelie van Markus in die Nieuwe Testament geskrywe het. Heel waarschijnlijk met Petrus' hulp. Markus evangelie in die Nieuwe Testament is eigenlijk Petrus' herinneringe wat hier Markus neergeskrywe is daar in Rome waar hulle saam was. En nou was Markus by Petrus in Rome om ook sy tolk te wees, om as tolk vir hom op te tree. Ach, hoe wonderlik is die broederskap in die Here Jesus nie. Jy weet, eenheid in die een evangelie skep eenheid tussen mense wat biologiese bloedbande nooit kan skep nie, nooit nie. Jy kan nie die eenheid met bloedfamilie hee, wat nie gereed is nie, die eenheid soos wat jy eenheid het, met jou geestelike broers en susters in Christus nie. Die geloofsband in Jesus oortref net eenvoudig aller ander bande en eenhede in krag. En dit bring ons dan by die laaste vers van die brief, vers 14. Nou is die vraag kortliks ten slotte, sal die swaar kry wat Petrus se lesers verdure, die innerlike vrede wat hulle in hulle harte gehad het, kon uitwis? Hulle wat in Christus is, soos wat hy dit hier so sê in die einde van die sinnetjie, die heel laaste sinnetjie, nee, sê hy dit, ja, hulle wat in Christus is, hulle wat ingesluit is by Christus, nie alle mense is ingesluit by Christus, soos wat die nuwe theologie, wat vandag oorals gehoor word, sê nie, broers en susters. Dis die verre minderheid van mense wat ingesluit is by Christus. Dis die kinders van die Here wat ingesluit is by Christus, wat niet gemaakt is deur die Heilige Gees. Hulle is ingesluit by Christus, ingesluit by sy magtelike geboorte, ingesluit by sy gehoorsaamheid, ingesluit by sy geregtigheid, ingesluit by sy lyding, ingesluit by sy dood, ingesluit by sy begrafnis, ingesluit by sy opstanding, ingesluit by sy hemelvaart, ingesluit by sy troon, ingesluit by sy wederkoms, ingesluit by sy Pinkster Heilige Gees. Alles wat hy is, tel vir jou, as jy ingesluit is by hom, dit tel op jou rekening vir jou eie voordeel voor God. God die Vader het alles wat Christen is, wat Christussen is, op jou naam oorgeboek. Dis toegerekende gerechtigheid, dis aan jou toegerekende, dis nie joune nie, hy reken dit aan jou toe, asof het joune is. Nou is die vraag, as jy so in Christus is, kan jou moeilikhede en jou probleme vir jou, jou vrede beroof van jou? Want wat is die gevolg van die ingesluit wees by Jesus? Allemaal van julle wat hier so sit, weet het mos. Wat is die gevolg van die ingesluit wees by Jesus? Dis vrede. Dis die gevolg. Vrede. Jy het vrede. Vrede is die product van die Heilige Gees. Dis bonatuurlik aan jou gegee. En dit word ook bonatuurlik deur hom in stand gehou. En daarom is die antwoord op die vraag, nee, jou probleme kan jou nie daarvan beroof nie. Die onreg wat jy ly en die leiding wat jy het, ter wille van Jesus, kan nie die vrede uit jou hart uit. Jy weet, Richard Wurmbrand, ek denk ek het dit 'n paar sondae gelede gesê, het ek nie, kan nie onthou nie.
Richard Wurmbrand, wat in die Romeinse tronk gesit het vir 14 jaar. Dat is nou een film oor hom, jy kyk dit toch as jy enigszins kan, is net 60 minuten, die moeite werd om dit te kyk. Ek het nou net die titel van die fliek vergeet. Richard Wurmbrand sê, terwyl hy in die tronk was, en hy is geslaan, en hy is gemartel, en hy is mishandel, sê hy, was hy partij keer so gevul met Jesus' teenwoordigheid, dat het vir hom gevul het, voel het of hy wil oopbars. So vol was hy van die Here. In die vroegste christelike kerk het mense, was mense wat hierdie vrede geken het, saam met hulle kinderkies, deur die Here saam gesnoer in gemeentes. Hulle was aan mekaar gebind deur christelike liefde, en hulle het dit prakties geïllustreer deur mekaar met 'n kus te groet. Volgens Markus 14:44 was het ook gebruiklik by Jesus' disciples om mekaar so te kus, omdat het een kulturele gebruik was. Dit was in die kultuur. Maar hulle het in die kerk oorgeneem as 'n praktiese uitdrukkingswyse van hierdie liefde. As die apostel met ander woorde beveel in vers 14, dat ons mekaar op hierdie manier met 'n christelike kus moet kus, dan bedoel het nie letterlik op ons van toepassing nie, want ons kultuur is anders. In ons kultuur kan het selfs aanstoot gee. Maar die beginsel is op ons van toepassing. Namelijk dat Christene onderling sigbaar in die eenheid van die Here se liefde moet leef. Ons moet dit doen. Ek moet dit doen. U moet dit doen. Die eenheid in Christus is nie bedoel om 'n onsigbare eenheid, net lippetaal te wees nie, dit moet sigbaar gedemonstreer word in die kerk. Om alles op te som vir jou in 'n neete dop, voor ons bid is, sê ek. En ek gaan vir die nou 'n teks gee, wat die hele Bybel opsom. Gaan dit nou gee, die wat skryf, gaan hom skryf. Amorie, ek sien jy skryf, en daar is nog 'n paar wat skryf, skryf hier die teks. Die opsomming, broers en susters, van hierdie hele 1 Petrus brief, is dat die brullende leeu, en vooral hierdie laaste paragraaf van hoofdstuk 5, nee, is dat die brullende leeu een realiteit is, en dat sy aansla op getrouwe christene een feit, een realiteit en een feit is. Maar, hulle is meer as oorwinnaars in Christus. Dis wat hy sê. Jy moet leer om uit jou oorwinning te lewe. Jy moet nie na die oorwinning toe lewe nie. Jy moet uit jou oorwinning lewe. En hier is die teks. Dit kom uit Openbaring. En die teks is Openbaring 17 vers 14. Dit som eindelijk die hele, alles wat ons gesê het, op in 'n neete dop. Ek gaan het maar net een keer lees terwille van die tyd. Maar dit is so 'n kosbare teks. Dit som die Openbaring boek op, met anders jy wil weet waar oor Openbaring gaan. Hier is die opsomming van die hele Openbaring, en eindelijk is dit een opsomming van die hele Bybel. Die Bybel staan somtijds net in een vers saamgevat, en hier is so'n tekst, en het som vandagse boodskap op. Openbaring 17 vers 14 sê, ek gaan het stadig lees, luister maar net, hy sê, en daarna is het amen en bid. Die rooi draak, is die Satan, die dier uit die see, Antichrist, die dier uit die aarde, valse profeet, en allemaal wat die merk van die dier het, alle ongelowiges, maak oorlog teen die lam. Maar die lam oorwin hulle, want hy is die Here van die Here, en die koning van die konings, en hoor nou hier, en so ook allemaal saam met hom, wat geroepe uitverkies en getrou is. Halleluja. Amen. Kom ons dank. Kom ons bid saam in eenheid.
Dankie dat ons, Heere, oor 11 sondag hierdie grootse brief kon bestudeer het. Want dit is die Heilige Gees wat hier praat. Hy praat hier in elke vers. En deur elke vers praat die Gees. En Heere, dit is U praat wat ons voed. Dit is wat ons voed. Dit is wat ons opbou. Dit is wat die kerk, lichaam van Christus, die lichaam van Christus opbou, is die praat van die Heere. Dankie dat U so na ons omsien. Dankie, U sien na ons om, Heere, soos 'n herder sy kudde doen. Terwyl ons ook vanoggend bid vir ons land, en die leiers van ons provinsie, die leiers van ons stad, van ons provinsie, en van ons hele land, die woelinge en die stryde, Heere, wat ons nou weer beleef, is so eie aan, dis so eie aan die van mense, van vlees en bloed, sondaar mense. Maar ons bid dat U, Heere, sal oorheers, is toch wat Petrus ook sê, en dat in spuite van soveel onvolmaaktheid, wat ons oorals beleef, en wat oorals aankleef, die koninkryk van God, met mag en kracht, sal voortstuur in Kaapstad en in Suid-Afrika. Dankie vir elke lidmaat van Tafelberg, wat regtig bereid is om alles te gee. Alles te gee. Daar is sulkes wat bereid is om alles te gee, wat in volle oorgawe wil lewe. Dit bedoel nie dat, en dit beteken nie dat elke dag perfect en volmaak gaan nie, maar daar die passie is daar, daar die gewilligheid is daar, daar die vlam is daar. En ons dank U hartlik, Here, vir elkeen. Seën Tafelberg gemeente, vir Jesus se eer. Amen. Ons gaan ons dankoffers by die deure gee, soos wat ons gewoonte nou is. Snapscan het ons, maar ons het nog nie die prentjie nie. Die prentjie sou daar gewees het vandag. Daai dingetjie wat lyk soos 'n harige spinnekop. Julle kan nou ongelukkig nie hom vandag gebruik nie, maar ons het hom wel beskikbaar, maar nie vandag nie. Ons slotlied gaan wees Halleluja lied 209. Halleluja lied 209. Ons ken hom uit ons kinderjare nie. Al my twyfel bring ek Jesus. Ach, kan ons om nie nou maar sing, ons mag ons nou nie ons maskers afhaal nie, ons moet nou brom, en klink vreselike story, maar, Geesje, waar is jy? Geesje gaan vir ons voor, dankie Geesje, maar kom ons sing hierdie ding, of jy nie een vibrasie hier kan deurgaan deur hierdie gebou nie. Al my twyfel bring ek Jesus, hy sal sy belofte hou, daar is die hele 1 Petrus, daar is hy. Nimmer sal hy my beskaam nie, op sy woord kan ek vertrou. Slegs vertrou, slegs vertrou, slegs vertrou, op sy woord, slegs vertrou, slegs vertrou, slegs vertrou, op sy woord. Daarna die seën, die orrel naspel, bly ons rustig sit, en daarna vraag ek nog die aandag, daarna ook vir 'n paar minute, vir nog 'n verdere mededeling.
Die genade van ons Heere Jezus Christus, die liefde van God, gemeenschap van sy Gees, zal met julle wees en bly. Amen. Kom ons sit lekker rustig, die orrel naspel.